Op 31 Desember 2019 het Bosbeperk 80% belang in Stormersbeperk gekry. Regeer vir ons die finansiële state van Bos en Stormers, eiendom, aandag en toerusting, belegging in Stormers is 100.000 aandele teen kosprys 130.000 en dan sien ons hierso uitgereikte aandele kapitaal is R1 aandele en hulle het 125.000 aandele uitgereik. So as ons die belang daarso wil gaan bepaal wat Bos in die Stormers het, is dit 100.000 gedeel deur 125.000 en dit is gelykstaande aan 'n 80% belang. Nou onthou dan, wat is dan die buiteaandelaarsbelang of die nie beheerende belang? Dit is dan gelykstaande aan 20%. Goed. Dan onder gewone aandele kapitaal het ons nog behou vir dienste en ander reserves. Nie bedryfslaste is langtermynlenings 175.000, bedryfslaste, addisionele inligting rond alle bedrae af, alle net identifiseerbare bates en laste op die verkrygingsdatum as teen billike waarde gewaardeer. Berei die proforma joernale voor met die verkryging van die belegging in Stormers, berei die gekonsolideerde staat van finansiële posisie voor. Goed, so die eerste ding is, ons gaan weer eens 'n analise maak van die ekwiteit van Stormers. Ons gaan dit uithaal en ons gaan sê, goed, as ons nou daai analise gemaak het, ons hierin. Dan sê ons, wanneer ons die totale ekwiteit van Stormers vat, is die 125, die 40 en die 22.500, dan gee dit vir ons 187.500. Wat 'n gedeelte het die Bos aangekoop? Die Bos het slegs 80% aangekoop. So hoeveel het hulle gekry? 80% daarvan is 150.000. Die nie beheerende aandeelhouers het 20%. So wat is die 20% dan gelykstaande aan? 37.500. Hoeveel het die Bos betaal vir hierdie 80% belang? Die Bos het betaal R130.000. So die Bos het minder betaal as wat die waarde van die belang is wat hulle opgeneem het. So met ander woorde, as hulle minder betaal het, dan was daar 'n wins met die winskoop. So ek gaan nog plek op net so. Winskoop aankope van R20.000. So die eerste stap is analiseer die ekwiteit van die filiaal. Die tweede stap is kom ons bewys dat daardie wins vir die wins aankoop inderdaad R20.000 is. Nou gaan ons dit doen. Wel, ons gaan kyk na die netto batewaarde van Stormers, wat gelykstaande is aan 502.300, minus hulle het laste gehad van 175.300 en 139.500. So, as ons sê, die netto bedryfsbates, of die netto bates, alle bates, netto bates, 502.300 minus die 175 min die 139, dan sê ons, was dit gelykstaande gewees aan 187.500. Hoeveel het hy betaal vir sy belang in daardie onderneming? Hy het betaal vir sy belang in daardie onderneming R130.000. 80%, né? Ons kyk daarso. Wat ons hom gehad? R130.000. Maar onthou nou, dit is slegs 80% van die netto bates wat hy aangekoop het. So as ek die totale netto bates wil vat, dan is dit mos alles wat hy so lê. So ek het nou nie 'n keuse nie. Ek sal nou ook moet gaan en ek sal die nie beheerende belang daarin daardie netto bates moet gaan bytel. So as ons nou hierna toe gaan, dan sê ons goed, die nie beheerende belang in daardie netto bates van 187.000 is 20% van daardie bedrag wat 37.500 is. En as ons dan 'n simpel optelsom maak, dan sien ons die krediete is meer as die debiete, so daar was 'n wins gewees by die winskoop aankope van R20.000. Goed, dan gaan ons ons proforma joernaal inskrywings doen. Nou wat het ons by ons proforma joernaal inskrywings doen? Wel, dit beteken dan ek gaan en ek moet hierdie belegging moet ek uit die Bosse boeke uitgenaal en dit beteken ek moet hierdie ekwiteit uit die Stormers se boeke uitgenaal. Dan moet ek onthou vir die eerste keer nou het ek buite aandeelhouers. So ek sal daai buite aandeelhouers wat 'n belang in Stormers het
ook in berekening moet bring. So hoe haal ons 'n belegging uit? Wel, ons krediteer 'n belegging. Hoe haal ons ekwiteit uit? Ons debiteer ekwiteit. Hoe sit ons nie beheerende aandeelhouers in? Wel, dis deel van die belang, so dis 'n krediet. En dan behoort ek 'n netto krediettekort om my joernaal te balanseer van 20,000 wat dan my wins aankoop is. So as ons dan gaan kyk na ons pro forma joernaal, ons haal die aandele kapitaal uit. Daai aandele kapitaal, dit is dan van die stormers, nê. Ons haal die behoue verdienste uit, ook van die stormers. Ons haal die nie verdeelbare reserve uit, en dit is ook stormers. Dit is die totale ekwiteit van die stormers wat ons nou daar gaan uithaal. Dan gaan ons die belegging in die stormers gaan uithaal en dit lê natuurlik in die boelse boeke, nê. So dis daai 130,000. Ons het gesê ons begin met ons nie beheerende belang in die prentjie inbring en dis die 37,500 nie beheerende belang waars ons sê. Oop. En dan gaan ek sien as ek nou my joernaalinskrywing wil balanseer, dan sien ek ek kort nog 'n krediet aan daardie kant van R20,000 en dit is inderdaad daardie wins op die winskoop aankope van R20,000. Die volgende stap is ons gekonsolideerde werkstaat. Nou ons het gesê hier eerste twee kolomme op ons gekonsolideerde werkstaat is presies gelykstaande is 'n copy and paste oefening van hier af. So wat gaan 'n copy and paste? Ek gaan my staat van finansiële posisie vir daardie twee maatskappye, alles wat ek nou oeps, daar in daardie blokkie het, daai gaan ek net so vat en ek gaan dit oordra na die eerste drie kolomme van my werkstaat. Dan hoor jy my beskrywing, boelse totale en dan ook stormers totale. En dit is wat ons hier gedoen het, dames en here. Daar's die boelse en die stormers, daar's die ekwiteit en laste, daar's die hele boedel. Alles net so oorgedra. Dan gaan ons konsolidasie inskrywings insit. Nou ons konsolidasie inskrywings is niks anderste as ons pro forma joernale nie. So in ons pro forma joernale het ons nommer 1 die belegging uitgehaal van R130,000. Ons het toe gegaan en ons het die ekwiteit gaan uithaal van die stormers, die 125, die 40 en dan die 22,500. So ons het daardie uitgehaal om dit uit te hom te se debiteer. Dan het ons wins met ons winskoop aankope. Dit het ons pro forma joernaal bygekom 20,000 en ons nie beheerende belang van 37,500. Dit moet ons ook nog aan te boek stel. So daar's ons wins op die winskoop aankope en hy gaan uiteindelik by ons behoue verdienste getel word. Ons nie beheerende belang, daar's 37,500. Hy gaan deel uitmaak van die gekonsolideerde ekwiteitssyfer. Dan nie bedryfslaste is my langtermyn lenings. Dit is net daardie 175,300 en my krediteure is die totaal daar. My staat van finansiële posisie is nou eintlik al klaar want hierdie gekonsolideerde kolom gaan dan nou net so staat van finansiële posisie toe. Nou moet ek egter onthou in my staat van finansiële posisie gaan toon ek eiendom aanleg en toerusting as 'n een lyn item. En dit kom nogal gaan apart toon. So ek het hierse apart getoon, maar eintlik moes ek net gesê het nie bedryfsbates, eiendom aanleg en toerusting en net een totaal van 952,300 gehad het. Goed, dan bedryfsbates is presies daardie totale wat ek daarbo uitgewerk het. Voorraad 75, bank 90,000 en debiteure 110,000. Nou sê 75, 90 en 110. Ekwiteit en laste. Ekwiteit het ons gesê, daar gaan slegs die boelse ekwiteit oorbly van 460, 220,85, maar hierdie wins met die wins aankoop, hy moet by verhoue verdienste geplaas word, want daardie wins is staat van wins of verlies. So hy gaan behoue verdienste meer maak. So my behoue verdienste is dan gelykstaande aan 240,000. Ander is die totaal en dan my nie beheerende daar soos 85,000, my nie beheerende belang 37,500. Nie bedryfslaste is my langtermyn lenings, dis 175,300 en dan my krediteure van 229,500. En dan balanseer my gekonsolideerde staat van finansiële posisie op 127,300.